Ons sê maklik ek glo. Maar die Bybelse woord vir geloof in Grieks is pistis en dit lê baie nader aan vertroue as aan intellektuele sekerheid. Welkom by die Sepcast, tuiste van die nommer 1 netwerk vir jou lewe. Hier draai ons ons geliefde stories op hulle koppe. Ons kyk na wat die geskiedenis dalk misgekyk het en ontdek saam hoe Jesus ons nooi in 'n groter storie in, daar waar ons bly, werk en speel. Abraham hoor in Genesis 12: gaan uit jou land uit, sonder 'n kaart, satnav of 'n 5-jaar plan. Hebreërs 11 vers 8 sê, hy het gegaan sonder om te weet waarheen hy gaan. Dit is geloof, beweging in reaksie op God se stem, nie op grond van voltooide inligting nie. Jakobus 2 herinner ons dat geloof sonder dade dood is, nie omdat God dade nodig het nie, maar omdat ware geloof altyd sigbaar word. Geloof is soos 'n spier, dit leef net as dit gebruik word. Dink aan Petrus wat uit die boot klim, Matteus 14. Die water is nie veilig nie, die wind is nie stil nie, maar Jesus sê kom. Geloof is daardie eerste voet wat oor die rand van die boot gaan. In die nommer 1 netwerk vir jou lewe wil ons nie net mense hê wat mooi geloofswoorde ken nie, maar mense wat met hulle voete glo, mense wat bereid is om te gee, te dien, te vergewe, te begin, te verander omdat hulle God vertrou. Geloof is wanneer 'n tiener sê, ek verstaan nie alles nie, maar ek kies om Jesus te volg. Wanneer 'n gesin sê, ons rig ons kalender en ons geld volgens God se koninkryk. Wanneer iemand in pyn sê, Here, ek verstaan nie, maar ek hou vas aan U. Romeine 1 vers 17 sê, die regverdige sal uit geloof leef. Let op, nie uit sekerheid nie, maar uit geloof. Dis die uitnodiging van hierdie netwerk. Kom leef saam met ons in hierdie ritme van vertroue. Nie perfek nie, maar stap vir stap, hand in hand met 'n God wat getrou bly, selfs wanneer ons wankel. Tot môre, mooi loop.